Geloof is die sleutel. Romeine 4 vers 16 sê: Daarom is dit uit die geloof sodat dit volgens genade kan wees en die belofte kan vas staan vir die hele nageslag. Nie alleen vir die wat uit die wet is nie, maar ook vir die wat uit die geloof van Abraham is, die vader van ons almal. Geloof is die sleutel om die beloftes van God te ontvang en daaraan deel te hê. Ek kan nie die lewe van God ontvang, God se lewe, goddelike lewe, deur my harde werk, deur goeie dade nie, deur my geboortereg of deur my ras of geslag nie, slegs geloof. 'n Vaste vertroue op God, 'n vashou aan God, 'n hoop en 'n wete dat God getrou is. Waardeur ek ook al gaan, waar ek myself ook al bevind, sal God geloof by my vind as hy na my kyk. As hy in my hart indelf, of gee ek moed op, gee ek oor aan die noodlot, vertrou ek op myself? Nee, ek sal glo in die gesig van oorweldigende odds. Ek sal glo dat God my en my gesin beskerm. Ek sal glo dat God vir ons sorg. Ek sal glo dat God se plan volmaak is. Ek sal glo dat ek in sy hand is. Ek sal glo dat God in beheer is. Ek sal glo dat God my vashou en my dra. Ek sal glo. Kom ons bid saam. Vader, geloof behaag U. Nie bloot goeie werke en harde werk nie, maar geloof wat oorloop in goeie werke. Sonder geloof kan ons U nie behaag nie. Ek glo en ek vertrou op U. Amen. Die Here seën jou, mag jy 'n wonderlike dag hê.